Right, goeiemôre. Ek staan hier by Husqvarna, hier by Nampo. Ons gaan 'n bietjie met Roan van Schalkwyk gesels oor die spreiers. Nou meneer, ek meen ons het nou spreiers nodig vir bek en klou. Ons het spreiers nodig om gif mee te spuit. Al daai tipe dingetjies. Kom ons hoor gou 'n bietjie wat kan Roan bietjie vir ons bied hier van Husqvarna. Kom ons luister. Roan, hoe gaan dit? Hoe doen jy? Nee, baie lekker. Dankie jou Roan man. Lekker, lekker. Hoor hier Roan, jy weet hoe dit nou gaan. Ons het bek en klou. Hier's baie situasies wat spreiers nodig het. Vertel my bietjie, wat kan hierdie ouens bied? Ja, so by Husqvarna het ons 'n wye reeks spreiers. Soos hierdie wat hier staan, ons het nou ons batteryspreyer laas jaar gelaunch. Wat baie nice is. So hy kom, as jy hom koop, kom hy met 'n battery en charger ingesluit in die prys. Ja. En ons het hom nou al getoets. Hy hardloop 7 ure plus op 'n battery, so jy kan een battery vat en die heel dag se werk doen. En dan gebruik die ouens hom sommer om tracerlyne te spuit of om die huis te spuit. Baie verskillende doeleindes kan jy. Kom maar, jy sê daai batterye hou 7 ure aan mekaar. Ja, basies heel dag se werk. As jy Maar vat 8 jene. ure dag se werk minus jou lunchtyd, so hy sal voldoende wees. Okay, en nou kom ons gaan gou 'n bietjie van die ou af wat nou, kom ons sê die ou wat nou nie so kwaai is op die battery nie. Wat het jy vir die ou wat hou van die petrol? So van daar af het ons ons ou staatmakers, die 321 S15 is 'n 15 liter batteryspreyer. Backpack sprayer wat die ouens ook kan gebruik, ook maar vir tracerlyne as hulle wil gif spuit teen hulle lyndrade vir die boere. Ons het nou nog een gebruik sommer om te kyk of dit sal werk vir die boere wat hulle krale wil spuit. Wat lekker is, hy kom met so 'n boom launch wat jy dan kan gebruik as jy die kraal wil spuit vir bek en klou. Wat net 'n bietjie groter oppervlakte. Ag, en hy gaan lekker daar tussen jou wiele ook in, hè, as jy die bakkie so moet jy kan spuit. hom gebruik en dan het ons sy groot boetie wat net 'n 25 liter tank het, selfe motortjie. Of nee, ek lieg, die een het 'n bietjie 'n groter motortjie as daai een in. Ja. Maar selfe jy kom ook met die boom lance wat jy hom kan gebruik en met die gewone lance. En dan het ons ook misters en dusters die kant. Okay. Sommer net so bo-op as jy my sal volg. Die Ek kant volg jou. Vir die ouens wat wil groente spuit en dan ook miskien in die hoenderhokke. Hier staan ons mister, die 362 M18, 18 liter tank. So ja, as die ouens, baie van die ouens boere gebruik dit om in die groentetuine te spuit of om hulle hoenderhokke te spuit. En dan maak hy nou lekker mis en hy Ja, blaas lekker groot mis, redelike hard. Piesangboere Okay. so voort. En hy kan ook okay, obviously jy spuit ook gif en alles met hom natuurlik. verseker. Ja. En dan het ons ons 321 S5 SP. Hierdie ouetjie. Ja, hoor hoe loop hy. Hoor hoe loop hy. Ja, so vertel my gou 'n bietjie van hierdie ouetjie. So hierdie ouetjie, Kyk net gou 'n bietjie hoe spuit hy daar. Ja, sy. Dankie Larry, ek kan maar afsit. So hierdie ouetjie wat lekker is van hom, jy kan hom agter op jou bakkie gooi. Hy het 'n suction hose. Hy kom met 'n 15 meter pyp saam met die suction hose, so as jy floubin agter op jou bakkie sit en jy wil rondry, dan kan jy lekker jou tracerlyne spuit, jy kan jou lyndrade spuit. Brandbane spuit. Lekker katbosse en vuil goedjies spuit, Alles. baie En hy is gemaklik. lekker klein en kompak, lekker handle, so jy kan hom gryp en hy's lig op petrol. So, Okay. yes, Yes, jy hoor hier Roan, julle het baie interessante goedjies hierso. lekker. Sê my net gou Roan, wat is julle ouens se stalletjie nommer? Ons stalletjie is F17. F17. Right. Nou ja, en dis nou Roan van Schalkwyk van Husqvarna wat bietjie gechat het oor sy spreiers. Nou kom bietjie by Husqvarna, tik hom in op die Nampo app. Hy vat jou sommer dadelik presies na die ouens toe. Kom kuier bietjie vir Roan, laat hy julle bietjie vertel van hulle spreiers. Baie belangrike ding huidig op die boerdery. Ek Danie van Farm Spice. Mooi dag.